Hallo, graad 12. Ons merk die huiswerk van les 13. Ons is bezig met calculus, differentiatie, vind die afgeleide, dit is alles woorde daarvoor. Wat eintlik in essentie net beteken, jy moet aparte termen hebben, so dis punt nummer 1 wat een probleem is hierso. Daar moet nie onbekendes in die nummer staan nie, dis ook een probleem hierso, en is nie aparte termen nie. Hierin is eintlik die beste om mee te kan begin om te sê, dis aparte termen. Daar is geen x in die noemers nie, daar is ook geen wortels nie, alhoewel hierdie kon een wortel gewees het, hy is klaar uit om uitgeskryf. Aparte termen, wat is dan die reël van differentiatie? Exponent maal koëffisiënt. Doen het asseblief met de sakrekenaar, 3 maal 4 op 3, maar 3 maal 4 op 3 is net 4, en as het x tot die mag, trek 1 julle van 4 derdes af, en dan bly 'n derde oor. Weer een keer exponent wat 1 is, maar koëffisiënt wat min 8 is, is min 8. X tot die macht, dit word dan x tot die macht 0, wat je kan weglaat, want is maal met 1. Nou net die notatie, die manier van skryf, as hier staan I, dan gaan jy skryf D, I, D, X, want is I in termen van X, I in termen van X gedifferentieer. Maar as ek dan nou nie direct kan differentiëren, nie, want als iets om te doen, dan doen jy dit eerst. Hier moet ik eerst gaan uitmaal, so met andere woorde, dit gaan wees x, ek besluit om eerst daai te doen, want dit is verskil van vierkante, x kwadraat min 1 sonder een middelterm, want plus x en min x val weg, afhangend van die keuses gaan jy langer werk of korter werk, so met andere woorde, dit is nog steeds g, x het nog nie gedifferentieer nie, jy kan nog steeds nie differentieer nie, nog uitmaal, so x tot die mag die distributief uitgemaal, en minus 1 maal met x is minus x, en nou eers kan jy vir g gaan differentieer, en jou notasie nou as daar staan, gx is g accent x, let wel, nie minus 1 nie, minus 1 beteken in verse, o, daar gaan soos nou binnen in die disco, goed, en ligte wat flikker, so ek het 3 maal met 1 wat 3x is, tot die mag trek 1 af is, 2, dan het ek 1 maal met min 1, wat min 1 is, x tot die mag, 0. Afgeleide, klaar. Voordat ek met hierdie kan begin, dis nie aparte termen nie. Daar is ook een x onder die lijn wat jy nie kan mee werk nie. Nou goed, fout. As jy sou gedink het om hierdie x op te bring, dan kan jy nie net sê maal met x tot die mag min 1 nie, want dis nie heeltemal reg nie. Maar as jy dit in 'n hakkie gesit het, dan is dit fijn. 'N ander alternatief, is as ek elkeen op sy eie noemer gaan skryf. So 2x tot die 4 gedeeld deur x, en dan minus 1 op x. Nou jy kan dit al in jou kop gedoen het, en dadelijk gesê, maar as ek dit gaan doen, dan staan daar ons nou net, y is gelijk aan 2x tot die mag, 3, want as ek deel, trek ek exponente af, en hier is die noemer 'n x, so bring om boontoe, dan bly dit minus x tot die mag, minus 1. Nou is hy differentieerbaar, maar let wel, ek het nog nooit iets gesê van differentiatie nie, hy is nog net bezig om reg te maak vir differentiatie. Om maar afgeleide te kry, moet het aparte termen wees, en geen noemers wat een x of een onbekende in het nie, en daar is ook geen wortels nie, want as daar wortels is, moet jy dit al uithaal. As ek nou gaan differentieer, dan sal my notasie, my manier van skryf wees, ek gaan d, i, d, x, ek kry die afgeleide van i in termen van, x, en die methode is, exponent maal koëffisiënt, 2 maal 3 is 6, trek 1 van die 3 af, dan bly daar 2, dis 'n beginsel, exponent maal koëffisiënt, trek 1 van die exponent af, 1 julle, minus 1 maal plus, minus 1 is plus 1, en dis x tot die mag, trek 1 af, dis minus 2, as jy graag wou, kon jy om in 'n beter notasie gaan, of op 'n beter methode gaan skryf het, formaat, dit is sê, daar is dan nou 1 op x kwadraat, maar moet nie karring nie. Goed, dis dan die eerste drie kies. Goed, vraag 2L, om te differentieer, ek kan het weer eens nie doen nie, want daar is hakkies. Daarom sal ek die hakkie kwadraat verander, en om sommer dadelijk skryf as x tot die 3 op 2 min 3 x tot die min 1/2, en ek sal nou nie voorstel, jy doen dit sonder om die goeders uit te skryf nie, want hier is 'n klomp wiskundige feite wat jy hier moet gebruik. As ek dit wil gaan vereenvoudig, so jy kan nog nie dash nie, jy kan nie f tot die mag nie, jy kan nie gaan differentieer nie, want dit is nie aparte termen nie, jy moet die hakkies uitmaal, jy moet foil, so dit is al die technieke wat jy moet incorporeer, so
ek sit met x tot die mag. As jy maal in die grond, dan is dieselfde, hou die grond dan in plus die exponente. Nou plus 3 halves en 3 halves, dit geef jou 6 halves wat vir jou 3 gee. Gee asseblief jou sakrekenaar die kans. 3 halves plus 3 halves, sakrekenaar soos maar vir jou sê, dis 3. Ek gaan hier so maal, is 'n plus maal en min is 'n min. 3 maal met x tot die mag, weer een keer as jy maal plus jy exponente, so minus 'n half, plus 3 halves geef my 2 halves wat 1 is. So dis x tot die mag 1. Daar is precies dieselfde som, haakie kwadraat, so daar gaan precies dieselfde antwoord vir my gee, en ek het weer een min maal een min is een plus, 3 maal 3 is 9, en as jy maal plus jy exponente, minus 'n half en minus 'n half is nie 0 nie, minus 'n half en minus 'n half is minus 1, plus die exponente, geweldige baie wiskunde feite wat jy gebruik. Jy maal plus die exponente, hou die grondtal plus die exponente, en dan kan jy eintlik maar hier eers gaan, kom ons sê maar, as jy nou eers wil differentieer, dan is dit reg. Jy kan differentieer en later die antwoord by mekaar te, maar iewers moet jy die gelyksoortig is optel. Ek sou nou eers opgetel het en gesê, dit is min 6x tot die 1, plus 9x tot die min 1. Het ek al gedifferentieer? Nee. So dit is nog steeds fx. Nou, wanneer alles reg is vir differentiasie, kan ek skryf, ek doen die afgeleide, ek kry die differentiasie, ek differentieer. Namelijk 3 maal met die 1 daarvoor is 3, tek 1 af is het 2. 1 maal die min 6 is min 6, x tot die mag 0, wat jy kan weglaat. Min 1 maal 9 is min 9, x tot die mag min 1, min 1 is nie 0, dit is min 2, en hy kan beter geskryf word as min 9 op x tot die mag 2, maar moet die karre nie, los hom net so. Wat is hierdie nou weer? As jy differentieer wil, juffrou, in jou agterkop moet jy onthou, dat jy is eindelijk bezig met helling. Helling van snaakse ding. Helling van een of ander ding, gaan ek nou kan kry met hulp van daai ding. So net in jou agterkop behere. Afgeleide van die ding, nou is dit net een ander notasie, dis groot hoofletter D, so met ander woorde, ek moet gaan differentieer wat hier binnen is, en ek doen dit in termen van die I, wat ook al die veranderlike daar binnen was. So eerstens, ek kan nie differentieer nie, want hy is in een wortel, so ek moet eers gaan recht skryf as I tot die mag 3 op 2, die exponent wet van om een ding, wat in wortelvorm is, uit die wortelvorm uit te gaan kry. Het jy al gedifferentieer? Nee, jy het nie, so daar moet nog steeds staan di. En hier kom die is gelyk aan teken, want hier staan differentieer wat in die haakie is. Ek moet toch differentieer wat in die haakie is. En nou as ek dit gaan doen, hoef dit nie meer daar te staan, want nou kan ek differentieer. Wat moet ek doen? Daar is net een termpie. Exponent maal koeffisient van 1 is 3 op 2, trek 1 julle af van 3 halves, dan kry jy net 1 halve. Nou as jy nou oulik is en jy wil dit gaan terugskryf in wortelvorm, dan kan jy, moet nie karre nie, maar wat sou dit wees? Dan gaan dit met ander woorde 3 op 2 wees, en daai i is eindelijk tot die mag 1 in een vierkantswortel, soos eindelijk wortel i. Wortel i of sommer bo wortel i, of net langs aan wortel i. Moet nie karre nie, want nou doen jy dit verkeerd, en dan gaan jy dit ook penaliseer dalk. Goed, die volgende eniekie is aparte terme, ietsiekie net, die vraag het gesê, vind dit as, en dan gee jy hierdie dingetjie vir my, dit is nie vir my mooi gestel nie, ek sou net gesê het, vind hierdie hele ding. Dit is die selfde techniek as om die hoofletter D in terme van X onder daar te gaan skryf. Ken jou vier notasies, jy moet dit enige manier kan lees en enige manier kan skryf. Die beginsels bly, dit moet aparte terme wees, geen probleem nie, daar moet nie noemers met x'e of onbekendes wees, en daar is een probleem, en jy moet die wortels van ontsla raak, so dit is alles goed wat jy eerst moet uitsorteer, so jy gaan net sê, daai is gelyk aan, wacht net so bykie, ek kan nog nie differentieer nie. Eerste ding gaan dit wees, 2x tot die mag, 1 op 2 wat een half is, minus 2, daar gaan ook wees x tot die mag 1 op 2 onder die lijn, bring hom sommer dadelijk op, dan word hy min 'n half, doe dit in 2 stappe, dit is reg, los hom eers as x tot die mag half onder die lijn, dan kom hy boontoe en onthou dan exponentwette, as hy onder die lijn x tot die mag plus 'n half, sal hy boek aan die lijn x tot die mag min 'n half wees, en hierdie ene moet onder die lijn uitkom boontoe, dan gaan dit wees x tot die mag minus 1,
Nou staan daar nog steeds. Ek het net hierdie ding op een andere manier geskryf vir 'n rede, sodat hy nou differentieerbaar is. Aparte terme, geen x'e in die noemers nie, geen wortels nie. Nou gaan ek hom differentieer. So nou gaan ek skryf dit is. So die afgeleide van daai ding is, halfmaal 2 is 1. Trek 1 julle af daar, dan gereed het vir jou minusse, half. So halfmaal 2 is 1. Trek 1 julle af, dan kry jy minusse, half. Minus 2 maal minus half geef my plus 1. Kyk nou jou sakrekenaar. 2 op 1 maal 1 op 2 gaan uitkanselere, min maal min is 'n plus. X tot die mag. Trek nog 1 af. Nou as jy vir my sê minus 'n half, minus 1 is minus 1 en 'n half en skryf daar gemengde breektes reg. Jou sakrekenaar sal vir jou so gegee het. Gebruik asseblief jou sakrekenaar. Min maal min is 'n plus, x tot die mag. Trek 1 af is min 2. Dis dieselfde ou snaar wat jy optokkel heeltyd. Eksponent maal koëffisiënt trek 1 af. Eksponent maal koëffisiënt trek 1 af. Eksponent maal koëffisiënt trek 1 af. Toe ek 3e eers gelos, want ek het min spasie hierso, die vraag by F sê, vind d uit dx as, en dan gee hulle vir my hierdie ding. So baie belangrik, want hulle het die kinders al die verlede uitgevul met vragies in eksamen, dat hulle sê dx dy. Met ander woorde, dan moet hierdie x in terme van die ander enetjie wees. So as daar staan dy dx, moet die y alleen wees. As daar staan dx op dy, moet die x alleen gekry word, wat 'n baie moeilike som sou gewees het, want dan sê jy ons nou gedeel het deur y, en dan, kom ek doen nog gou vir jou, dan sal ek gedeel het deur y, en ek sou dan gederdemags wortel het. So as ek 3 op y gederdemags wortel het, kan ek hom differentieer. Nee, jy moet hom uit daai wortel uitkry. Jy gaan hê derdemags wortel van 3, maar dan gaan jy die y wat in 'n derdemags wortel is, moet boontoe vat, en dan word hy, y in 'n derdemags wortel, maar met 'n minus. Terrible som, want as ek op dat gaan differentieer, gaan het minus 'n derde, maal hierdie is 'n getal, derdemags wortel van 3, wat 1, whatever is, maal met minus 3 geef jou een of ander decimale getal, en trek 1 af, dan kry jy minus 1 in 'n derde. Was wat nie jou vraag gewees nie, as hulle dit wil toets, hier het hulle dit heeltemal reg gekry, want hulle weet jy wil y alleen kry. As het dx dy was, dan het jy vir x eers alleen gekry voordat jy hom kan differentieer. So leer om die goed reg te lees. Dy dx, as daar staan da db, dan moet daar staan a is gelyk aan voordat jy die ding in terme van b kan differentieer. Eers kry die y alleen, so dis 'n maklike sommetjie, gaan dan wees 3x tot die mag 3. Daar is 'n perfekte antwoord, nie, maar nie as jy wil differentieer nie. Jy wil dan eerst die x ook aan die lijn kry, dan gaan jy sê, dis 3x tot die mag minus 3. Nou is hy differentieerbaar, so dat ek kan differentieer die y die x, is minus 3 exponent maal koëffisiënt is minus 9, x tot die mag trek nog 1 af is minus 4, en dis dit. Dit beteken eintlik min 9 op x tot die mag plus 4, maar moet nie karring nie. Ons sal nou nommer 1 maak, sal met die laastes. Nommer D, kyk net al, daar is 'n verskriklike groot klem op die manier wat hulle die goed vra, maar die metode is by dieselfde. Jy moet daai ding differentieer, daar is 'n x onder die lyn, daar is 'n wortel, aparte terme, al die goed moet gedoen word, maar hoe dit geskryf is, kan of y is gelyk aan wees, of fx is gelyk aan wees, of groot hoofletter D, of net 'n klein d op dx, dis al die verskillende metodes. Bly dieselfde, maar daar gaan 'n punt, daar sal net een punt in die hele vraestel wees, wat vir notasie afgetrek word, so moet jy ook nou nie doodstres daaroor nie. Goed, eerste plek is, ek kan dit nie gaan differentieer, as dit nie aparte terme is nie, en ook die wortel. So, as ek gewoonlik, sulke soort situasie, wil ek dink aan faktorisering, maar hier gaan niks faktorisering my help nie, maar dis net 'n enkele term onder die lyn, so kan maklik elkeen op sy eie noemer gaan skryf. So dit gaan wees 7x op, kom ek skryf sommer klaar x tot die mag half, en minus 4 op x tot die mag half. Daar is definitief minder stappe wat jy kan gebruik, maar ek gaan nou maar even meer stappe wys. So dit is x tot die mag half en ek het dit gesplit. Nog steeds nie differentieerbaar nie, maar die x is het onder, so vat het boontoe, of jy hoef het eers boontoe te vat nie, jy kan net sê
x door die 1 gedeeld door x door die half trek ons exponente af, so dis x door die mag een half. Of hy word x door die min een half, so 1 min een half is een half. Hier moet jy hom boontoe vat, dan word hy ons nou maar minus. En jy het nog steeds nie gedifferentieer nie, so steeds staan hy so vooraan. Die x, ek wil nog differentieer, ek wil nog differentieer. Nou gaan ek, want ek kan, alles is apart, alles is, x is boek aan die lijn, al die wortels is nou uit wortelvorm uit, ek is differentieerbaar. Half maal met 7 is 7 op 2, ons is nie bang vir breke nie. X tot die mag minus een half en een min maal een minus een plus, 4 maal een half geef my 2, trek 1 julle af, asseblief gebruik jou sakrekenaar. Een minus een half trek nog 1 half is minus 1 en een half. En dit is dan jouw antwoord. Goed, die laatste ene het ek ingegooi om te kijken wat gaan jy maak daarmee. En daar blaf jy honde heerlik. As ek dan nou sê, doen vir my dx, hakkie dx, dan doen jy net wat ek sê. Daar staan, gaan doen die afgeleide van y, maar dit is nie y nie, want dit is even jou y is eindelijk hierdie ding. So dit is een geweldige omslommernis. Nou, jy kan met y werk hier en sê dy dx en dy dx en op die ouwe net die antwoord, maar eintlik wat daar staan is, jy wil die afgeleide doen van die afgeleide van en dan y is eintlik dan nou daai x kwadraat plus 2 kwadraat op x kwadraat. So ek gaan hom sommer 2 keer net skryf. Die kwadraat 2 keer skryf. Dis eintlik wat ek sou verkies het, jy moes geskryf het. As jy nou afgeleide gedoen het, en jy afgeleide gedoen het, hulle het om ons nou in 2 maniere geskryf vir jou, dan kan hulle nie rarig op en afspring daar oor nie. So ek gaan afgeleide doen, en ek gaan het weer een keer doen, want dis wat hier staan. Ek gaan daarin sy afgeleide kry, en wat ook al die antwoord is, sy afgeleide weer een keer gaan kry. So, hierdie hoofletter D gaan net eers hier bly staan, en ek kan in elk geval nog die eerste keer nie differentieer nie, want my ding is nie reg om te differentieer nie. Was werk. So ek gaan eerstens moet die hakkies uitmaal en sê dis x tot die mag 4, want x kwadraat maar x kwadraat is x tot die 4, plus 2x kwadraat en plus 2x kwadraat is plus 4x kwadraat, en plus 2 maal plus 2 is plus 4 op x kwadraat. Ek wil nog die ding gaan differentie. Ja, nou goed. Onthou nou wat ek al vir jou vorige keer vir jou gesê het, jy kan die x tot die mag 2 opbring boontoe, maar dan moet jy net besef, dit is dan x tot die 4 plus x kwadraat plus 4, alles maal met x tot die mag min, 2, dis perfect reg. Ek verkies om elkeen op sy eie nummer te gaan skryf, dis net personal choice. Dis 100% reg, en as jy dit dan nou uitmaal, en jy maal tel jy ons exponente by mekaar, dan kry jy x2. As jy maal dan tel jy exponente by mekaar, dan kry jy plus 2 en min 2 is niks. En dan kry jy 4 maal met x tot die mag min, 2. Dis nou, as ek gesê het, bring hom boontoe, dan word hy so geskryf. Kom, ek hou daar antwoord daar, dat ons kan kyk, dit moet ons dieselfde wees, maak die saak van wat er alternatief jy verkies nie. As ek dan nou gesê het, sit elkeen op sy eie noemer, dan was het ons x tot die mag 4 op x tot die mag 2, waar dan gedeel x kwadraat gee. As ek daai deel, gaan ek hier 4 op, wel, is net 4. Stem jy saam? En dan het ek daar 4 op x kwadraat, wat as ek om boon toe bring, dan lyk hy ook, so is allemaal tevrede. So met ander woorde, het ek al gedifferentieer, nog nie een dooie ding nie. So hier moet nog steeds staan dx, dx. Hier moet nog steeds staan, ek moet nog gaan differentieer. Ek moet 2 keer dit doen, maar ek is nog nie eers by die eerste ene nie. Nou gaan ek nog steeds hier so skryf, ek moet nog differentieer. Daar ene gaan ek nou differentieer en sê dit is exponent maal koëffisiënt is 2, trek 1 af. Afgeleide van een constante is 0, want daar staan ons eindelijk x tot die 0, as jy daar nog iets wil by sit, as jy 0 wil skryf, kan jy dit skryf. En min 4, ach, min 2 maal 4 is min 8, x tot die minus 3, dit is die eerste afgeleide. Dan vir die tweede keer, as ek dit gaan doen, gaan ek sê, ok goed, die afgeleide van daai ding is dan nou net 2, want 1 maal 2 is 2 en trek 1 af is 0. Daai 0 is ons nou weg en een min maal een min is een plus 8 maal 3 is 24 x tot die mag, trek nog 1 af. Nou goed, nou gaan ek het sommer vir jou skryf. As jy die eerste afgeleide doen, wat het jy vir jou gesê? Eerste afgeleide is helling.
Nou wil ek sommer vir jou nog 'n ding in jou kop laat agterin sit. Dis ook spoed. Vir 'n bietjie later, nie vir nou nie, ek gaan niks daarvan sê nie. Maar tweede afgeleide. Nou hoe sal ek dit nou skryf? Ons het dit nou daar twee keer gedoen. Gaan ons net sê afgeleide en weer afgeleide. So double dash. Van dit gaan wees versnelling. Die fisiese mense. Wanneer ons daarby gaan kom, sal jy verstaan, maar hou dit in jou agterkop. Eerste afgeleide is eintlik helling en wat ons nog nie eens gedoen het nie. En is ook eintlik spoed. En tweede afgeleide, as ek dit doen, jy het dit net gedoen wat ek het so gesê, dan is jy eintlik besig met versnelling. Probeer dit in jou agterkop te hou.